Goeiedag en welkom by nog 'n episode van die Olielamp se potgooi. Vandag saam met my is oom Herman van der Linde. Baie welkom oom. Dankie Cornel. Ons praat vandag bietjie oor Christelike ouerskap en alles wat daar rondom gaan om hoe moet ons as Christene ons kinders grootmaak en leer en so. En as oom eers gou oom self bietjie kan voorstel aan ons gehoor. Ja, dis aangenaam om met julle op hierdie manier te gesels. Het is vreemd om nie gesigte en gehoor te sien nie, maar julle kan my wel sien. Ek is Herman van der Linden. Ek is getroud met Elsbeth. Sy is 'n nooi uit Pretoria uit, groot geword daar, en ons het 'n gesin met 5 kinders, waarvan 2 seuns intussen al getroud is. Ek het nog nie nuus ontvang of ons oupa of ouma word binnekort nie. Dit is nie in ons hande nie. Maar ons is 'n gesin wat hier in die Kaap woon, alweer vir so 27 jaar nadat ek self 'n rukkie in Pretoria gewoon en gewerk het, Elsbeth ontmoet het en daar met haar getroud is. En ja, ons kinders het maar Kaaps groot geword. Ons het beide grootouers wat uit Nederland uitgekom het. En so ons het verbintenisse met Nederland deur familie en vriende en kennisse, maar wat ons betref is ons Suid-Afrikaans en hou van 'n goeie braaivleis. Ja. Ja, veral as 'n mens hier so 'n koue wintersdag het, is 'n warm vuurtjie altyd lekker om na terug te gaan. En dit bring geselligheid in die huis. Dit bring altyd geselligheid. Nou, ons tema, soos ek genoem het, is bietjie te verband met Christelike ouerskap. Oom, wat het die skrif oor ouers se verantwoordelikheid teenoor hulle kinders spesifiek met dissipline en geestelike opvoeding? Cornel, die Bybel het genoeg teksverwysings na wat is ons taak en verantwoordelikheid as ouer teenoor ons kinders. Maar ek wil eintlik sommer begin by die doopsformulier. Nou as ons kyk na die vraag wat gevra word aan ouers in die doopsformulier, is dit woord vir woord dieselfde as die vraag wat gestel word aan jongvolwassenes wat belydenis doen van hulle geloof. En die vraag is, as ons kyk na die formulering in die bediening van die doop, is dit die tweede vraag, en daar word dan gevra aan die ouers: bely u dat die leer van die Ou en Nuwe Testament, wat in die artikels van die Christelike geloof vervat is, en in die Christelike kerk geleer word, die ware en volkome leer van die saligheid is. Het is opvallend dat beide formuliere hierdie vraag vra. In die eerste, in die doopsformulier dan aan die ouers, waar hulle aangespreek word, wat bely hulle, wat glo hulle, en dan later aan jongvolwassenes as hulle dan antwoord gee op hierdie doopsbelofte. En nou sou dit 'n misverstand wees om te gaan sê dat dit gaan hier oor 'n leer, dit gaan hier oor 'n sisteem of 'n Christelike instelling waarop antwoord gegee word. Want in die gebed na die doop, in die doopsformulier, dan dank ons God vir die versekering wat hy ons kinders gee en dat hy ons kinders aangeneem het. En dan bid ons dat die opvoeding van die ouers daartoe mag lei dat ons kinders in die Here Jesus Christus mag groei en dat hulle sy vaderlike goedheid en barmhartigheid sal erken en bely. Nou, wie dit bid nie vir 'n instelling of 'n sisteem nie, hy bid vir 'n verhouding met God. Ja. En dan, as die belydeniscatekisaan dit bely vir die gemeente, dan begeer hy om 'n verhouding met God te hê, want hy het die Here lief. Het gaan oor 'n verbintenis, 'n verhouding. En ek dink dit is wat fundamenteel is tot Christelike opvoeding. Ja. Dat ons verplig word om met ons kinders met die Bybel om te gaan. En dat ons besig is met die woord van die lewende God. En aan hierdie gedagtegang word eintlik pragtig verwoord in Psalm 78. Nou as jy lees in Psalm 78 vers 4, dis as jy ouer word, dan moet jy jou bril afhaal as jy moet lees, dan sê die psalmdigter daar, dat ons die volgende geslag vertel van die roemryke dade van die Here en sy mag en sy wonders wat hy gedoen het.
So ons het as taak om van een geslag op 'n ander geslag van die Here te gaan vertel. En dan in vers 7 dat die psalmdigter dan sê dat ons vertroue op God kan stel en die dade van God nie vergeet nie. Dit is die doel waarvoor ons kinders vertel van die Here en van wie ons is en wie hy is. En ja, dit is 'n ongelooflike taak, maar dit is waar ons mee begin. Dit is 'n groot verantwoordelikheid ook. Ja, dat ons daardie opdrag het van die Here om van hom te vertel, sodat ons vertroue op hom kan stel. En ek dink dit is die vertrekpunt wat ons het uit die doopsformulier wat die skrif dan naspreek in onder andere Psalm 78. En as ons dan van daardie raamwerk begin nadink, ja, dan het ons geen ander keuse as om ons kinders 'n Christelike, 'n Bybelse opvoeding te gee nie. Ja. Dit is ek dink ook as 'n mens kyk na antwoorde wat ons baie keer hoor uit ouers uit wat ek wil amper sê 'n bietjie lui is. Ons hoor baie keer gereeld hierdie ding, kinders wat hulle self, kom ons sê nou maar nie Christelik gedra nie. So te sê, hulle gaan drink hulle self dronk of iets oor naweek of so. Nou hoor 'n mens hierdie, ek was ook jonk gewees, hulle sal regkom en daai so. Hoekom het die houding van ek was ook jonk gewees nie genoeg en selfs, hoekom is dit nie genoeg nie en selfs ook gevaarlik? Ja, ek was ook jonk. Ons almal was eendag jonk gewees. Dit kan oorkom as 'n verskoning, né? Ja. Dat ek toe ek jonk was, het ek onbesonde dinge aangevang, maar nou is ek 'n beter persoon. Maar wat ons nie buite sig moet laat nie, is dat ons en ons kinders in sonde ontvang en gebore is. Dit word baie mooi verwoord in Psalm 51 vers 7. En dit is wat die doop juis uitwys. Dat dat ons siele verlore is en dat ons gered moet word alleen deur die bloed van Christus. En dat God dan na ons toe kom met sy genadeverbond, ons as sy kinders aanneem, ons as sy erfgename aanneem, en daarom ons ook van alle kwade wil weer, of dit ons tot ons beste wil beskik. En om dan te sê, ek was ook jonk, en dit dan net daar te los, ja, dit is gevaarlik. Want dit is nie die voorbeeld wat ons kinders wil saamgee nie. Om daaroor met ons kinders te praat, dis goed, maar dit is nie selfde as om dit goed te praat nie. Ja. Want ons het wel die oproep van God om van die wêreld af te sien, ons ou natuur agter ons te laat, en 'n godvreesende lewe te lei. Dit lees ons in Efesiërs 2. Ja. En daarom is die opvoeding deur ouers 'n taak wat God ons opgelê het. Dis 'n amp. En om dan die amptaak wat die Here vir ons gegee het, af te maak van, ek was ook jonk, ja, dit is nie wat die Here vir ons opgedra het nie. En dit maak dit nie makliker nie, om as ouers ons kinders groot te maak, maar die Here maak ons wel daartoe bekwaam. En dit gee vir ons troos, dat ons dit nie alleen hoef te doen nie. Ja. As ek ook 'n volgende vraag vind is, hoe kan ouers die verskil tussen genade en toevergeeflikheid verstaan en toepas? Cornel, dis 'n baie moeilike vraag. Want hoeveel ruimte, hoeveel vryheid gee jy jou kinders? Ja. Om ruimte te gee aan kinders wat die grense toets van gesag, of doelbewus teen die ouers se wense of reëls ingaan, wat hulle vasgestel het.
dit verg wysheid van ouers. Waar trek jy die streep, waar trek jy die lyn? Gee die kind te min ruimte, dan word die kind gebind deur grense wat hom miskien nie self laat kies of self laat besluit wat vra die Here van hom nie, want dit word vir hom maar net voorgeskryf deur sy ouers. Ja. Word 'n kind weer te veel ruimte gegee, dan kan dit baie maklik gebeur dat hy gestelde grense oorskry. Ja. En dit kan verskil van kind tot kind, binne die een gesin. Dat jy vir een kind moet jy vaste reëls neerlê, en vir 'n ander kind kan jy weet, jy kan hom al ruimte gee, hy sal met verantwoordelikheid omgaan met sy vrye tyd of sy vrye tydsbesteding. En dit vra wysheid van ouers. Soms kan dit wees dat ouers dinge met hulle kinders baie versigtig bespreekbaar moet maak. Gereeld daaroor praat, sodat die kind tyd gegee word om dit te verwerk, en nie onmiddellik in 'n opstandige teenreaksie gaan nie. Dit kan gebeur dat kinders die standpunte van hulle kinders afmaak, as man moet nou nie belaglik wees nie, hoe kan jy nou daaroor so dink? Moet jou nou nie simpel hou nie. Dit kan 'n ouerlike reaksie wees teenoor hulle kinders. Die kind kan ook reageer met van, ag, julle weet niks, julle is uit die oue tyd. Ja, dit hoor 'n mens gereeld, dis oud school. Julle is ouderwets. Dis nooit goed genoeg nie. En dit kan 'n kind se reaksie wees teenoor ouers wat sekere bande neerlê op die kind, of sekere reëls neerlê. Ouers kan weer reageer van, ag, dit is hulle leeftyd. Hulle moet miskien maar 'n paar keer hulle koppe stamp, en hulle sal wel op hulle voete land een of ander tyd. Hulle moet hulle self ontdek, hulle moet dit ervaar, hulle sal regkom. Ja. Wat ook nie reg is nie. En ja, dit vra wysheid van ouers om in te sien watter kind het watter grense en beperkings nodig, en dan is daar kinders wat juis verlore gaan as daar net 'n reël vaslegging is. As alles kan, of niks is bespreekbaar, of niks word vasgelê nie, en die kind weet nie wat hy mag en nie mag nie, dan kan hy heeltemal verlore gaan in die sin van, ek weet nie wat ek mag en wat ek wel mag doen nie. Ja. En dit is waar ons dan ook dan aan die Here toe moet gaan, en as ouers, en sê, Here, gee vir ons wysheid. En dit mag ons doen in gebed, dat hy vir ons op die gegewe tyd, in 'n gegewe oomblik, in 'n gegewe situasie, die regte woorde sal gee, of die regte reaksie sal gee teenoor hoe kinders dinge doen of sê of reageer. Ja, nee, ek dink dit val ook mooi in hoe oom genoem het, soos elke kind is ook anders. Ek dink dis die mooiheid, God het almal uniek gemaak. En so is ek dink, jy kan nie die een kind kry, ons moet nou maar soet wees, wat die kind is voorbeeldig en doen alles reg, en dan kry mens maar 'n stout kind, wat die pa moet maar baie raas en sulke goeders, maar ek dink dit gee vir mense die uniekheid aan elke kind, en ek dink God sal ook vir ons die krag gee om elke kind te kan, kom ons noem dit, hanteer, soos wat ons dit moet kan hanteer. En dan ons volgende vraag, wat is die gevolge daarvan wanneer ouers hul rol passief of oppervlakkig benader? Ek dink ek het al daarna verwys en gesê, opvoeding is 'n amp, dis amptswerk. Ja, dis 'n aktiewe. Ja, dis nie asof jy jou beroep beoefen en jou inkomste daarmee verdien nie. Nee, dis 'n roeping. Dis 'n taak wat die Here ouers opgelê het omdat hulle ouers gekry, of omdat hulle kinders mog kry, gee die Here dan ook die opdrag, julle moet hierdie kinders grootmaak in die kennis van die Here en die vrese van die Here, om nou die geuite uitdrukking te gebruik. En daardie opvoedingstaak is vir baie ouers moeilik.
Hoe tree ons op teenoor ons kinders? Hoe leer ons ons kinders om gehoorsaam te wees? Hoe leer ons kinders om die Here gehoorsaam te wees, om hom lief te hê? En dan 'n ander moeilike punt is dat opvoeding nie oorgedoen kan word nie. Daar is nie 'n terugknopie nie. Reset. Kom ons begin weer van voor af. As ons maar anders gedoen het, as ons maar ander keuses uitgeoefen het, dan het dit miskien heeltemal anders te geloop. En hierdie soort van selfondersoek by ouers is goed, en ook vir die sondes wat daar is in opvoeding van ouers, mag en moet daar ook vergewing voor gebid word. En ons kan ook maar as ons kinders ouer word, as ouers ons tekortkominge aan ons kinders bely en hulle daarvan vertel, van dit is wat pa maar verkeerd gedoen het, toe julle jonger was. Ja. En ons moes dit anders te gedoen het, of ons moes meer daarop gelet het, of hierop gelet het. Maar as ouers dink dat hulle dit alles self moet doen, en geen foute mag maak nie, ja, dan plaas hulle baie druk op hulle self. Ja. Maar ons weet dat ons ouers het 'n pragtige opvoedingstaak, en hulle doen dit in afhanklikheid van die Here. Ja, en ons almal is sondig, ons almal, maar dis die mooiheid van die Christendom, wat God gee ons daai kans, ons kan altyd ons bes probeer om te stry teen daai sonde, en om vergifnis vra vir daai sonde, en dit kan op maniere wees wat 'n mens iemand groot gemaak het, wat dalk verkeerd was, maar die feit dat 'n mens altyd uit jou eie foute uit kan leer, en ja, gaan herstel vind daarso. Ja. Kyk, daar's hulpmiddels wat daar is vir opvoeding, en woorde wat nou in my gedagtes opkom is dinge soos straf, beloning, is almal tegnieke wat ons kan gebruik om ons kinders groot te maak, maar wat ons dikwels nie in daai lysie van tegnieke of hulpmiddels lees nie, is gebed. Ja. En ek dink gebed is die kragtigste middel wat daar is om ons kinders groot te maak. Dat as ons as ouers nie weet heeltemal hoe, of ons het raad nodig, of ons brand vas in ons benadering tot ons kinders, bring dit voor die Here in gebed, want ons doen dit in afhanklikheid van hom. Ja, dit laat me dink aan die film War Room, wat daai Christelik gebaseerd, ek weet nie of jy dit al gekyk het nie, maar dit is basies waar die vrou, sy het haar War Room waar sy haar gebed gaan doen, en dis van huisgesin na die kinders grootmaak, na alles, is jy het daai oorlog wat jy veg saam met God, maar jy gaan die hele tyd terug na hom vir jou krag en vir jou hulp en wysheid en so. En ook hoe oom ook nou genoem het, as daar 'n manual was om kinders groot te maak, wat volot geloop het, dan dink ek was hy al uitverkoop. Maar ongelukkig is daar nie. Elke kind is uniek, en God, daar's natuurlik riglyne soos om gesê, tegnieke en sulke goeters, maar daar's ongelukkig nie 'n foolproof manual wat saam die kind kom by geboorte nie. So 'n mens leer maar so wat werk met hierdie kind. Miskien die kind werk goed op beloning, die kind op straf, die kind dalk al twee. Inderdaad. Ja. Hoe vorm gesinsgewoontes soos Bybel lees, gebed en geselskap die harte van kinders? Ek het nou net genoem dat gebed die middel is tot 'n ouer se opvoedingstaak. Al die ander dinge wat die slim sielkundiges vir ons voorhou, is nie miskien heeltemal onnuttig nie, maar om dit te doen sonder gebed, dan is dit 'n taak van onmoontlikheid. En dit geld vir gebed as ouer teenoor God in jou persoonlike tyd, as ouers met mekaar, pa en ma wat saam dinge by die Here bring in gebed oor hulle gesamentlike taak as ouers van hulle kinders. Maar dit geld ook vir gebed aan tafel. Ja. As gesin saam. Baie van ons het groot geword en pas dit nog self toe om saam aan tafel te sit en eet, soggens of saans of beide, en om dan ook saam te bid. Dit word meestal gedoen deur die pa, maar dit is ook mooi as ma voorgaan in gebed.
Of dat die kinders 'n beurt kry om te bid as hulle ouer word. Dit kan begin met 'n baie eenvoudige Here seën hierdie kos om Jesus wil, amen. Ja. En soos die kinders groter word, dan kom daar meer dinge by in die gebed. En dit is 'n oefening waarin ons as ouers voorgaan en wat ons ook mag hoop dat die kinders saam sal neem as hulle die dag die huis verlaat en hulle eie huis opsit. Want dit sluit weer aan by jou heel eerste vraag. Wat behels Christelike opvoeding? En dit begin by wat ons beloof as ouers wanneer ons kinders laat doop. Dat ons kinders sal opvoed in die vrese van die Here en in kennis van hom. En waar ons dit nie self alleen kan doen nie, om hulle te laat onderrig in die vrese van die Here. En dit begin deur van die Here te vertel. Die benadering kan verskil teenoor 'n kleuter, wanneer dit net 'n kinderbybelverhaal is wat ons vir die kind lees voor hy of sy gaan slaap. Jy gaan dit anders te doen met 'n 7 tot 11-jarige wat meer vraend gaan wees, maar hoe werk dit of hoekom of wat beteken dit? En jy gaan dit weer heeltemal anders te doen wanneer die kind 'n puber is. Ja. En miskien selfs nie altyd saamstem met pa of ma nie. Maar om saam as gesin besig te wees om die Bybel en ook die Bybel te betrek en by te haal as ons gewoon saam met mekaar in die sitkamer sit en gesels. En daar kom 'n onderwerp te sprake om die Bybel naby te haal. En sê maar kom ons kyk wat sê die Here. En as ons daai klein dingetjies vir die kinders in voorbeeld gee, dan sluit dit aan by wat ons vir hulle vertel en leer. Ja. Dat dit nie net woorde is nie, maar ook voorbeelde wat die kinders kan saamneem. So ja, maar my pa en ma doen wat hulle glo. En dit is ja, jy doen dit met gebreke. Ouers sien die sondes in hulle eie lewens en in die lewens van hulle kinders. Hulle sien dat die sonde dinge stukkend maak, goeie verhoudings kan afbreek. Maar wanneer 'n gesin saam na die Here kyk, dan kan ouers ook vashou aan die beloftes van die Here dat daar 'n goeie uitkoms sal wees. Ja. Hoe moet ook nou genoem die opvoeding van kinders en ons het daai doopbelofte gemaak en ook ons kinders laat opvoed. Ek dink 'n mooi so paar episodes terug, episode 16 as ek dit reg het met Tannie Saskia Meyer gaan ook oor die Christelike onderwys, want ons stuur ons kinders juist daarna toe om 'n goeie fondasie te kry. Ons leer die kinders, dis die belangrike driehoek, ons het baie daarvan ook gepraat, dis die gesin, die kerk en die skool. En dit is waar ons kinders hulle opvoeding kry. Is by kerk is daar katekisasies en so, by die huis is dit gebed en Bybel lees en by die skool word hulle van God vertel en hulle dit as 'n vak. So dit is ook 'n goeie episode waar jy kan gaan terugkyk. Dan hoe hanteer 'n ouer 'n kind wat rebelleer teen die geloof of die huis se waardes? Daar is 'n gesegde, 'n gereformeerde gesin is 'n gesonde gesin. Ek dink is 'n goeie gesegde ook. Maar ek dink ons moet nie te veel daaraan vashou nie. Want dit is nie altyd so 'n ideale situasie binne gesinne nie. 'n Pa en ma kan dikwels voor vrae of situasies geplaas word waarvoor hulle nie antwoorde het nie. En dit is ook nie altyd ewe vreedsaam binne 'n gesin nie. Daar kan onderlinge spanning wees, daar kan groot verskille wees in uitkyke op die lewe en hoe ons leef in die wêreld. 'n Gedoopte kind kan homself teen die gereformeerde leer en lewe draai en sê ek wil nie die Here meer ken of met hom te doen hê nie. Gelowige gesinne is nie daarvan gevrywaar nie. Ja. En jou vraag is, hoe hanteer ons 'n kind wat nou miskien daai uiterste rebellie wys?
Ja, van teen die waardes of teen die ek wil nie meer saam met julle kerk toe gaan nie, of ek wil nie saam met julle aan tafel sit wanneer daar gelees en gebid word nie. Los my uit Sondagoggend, ek bly in my kamer. Dit is dan nie extreme voorbeelde, maar dit kan ook die eenvoudige dinge wees. Moenie vir my vertel hoe laat ek by die huis moet wees nie. Of hoeveel biere ek moet drink saam met my pelle as ek saam met hulle kuier nie. Julle moet nie vir my vertel wat kan en nie kan nie, of mag en nie mag nie. Nou kan jy met jou kinders verstandelik hieroor praat, logies met hulle daaroor gesels, van, maar jou verstand sê mos dit is nie volhoubaar nie, of dit is nie reg nie. En dit kan selfs vanaf die ouer teenoor die kind baie aanvaarbaar klink, en selfs aanneemlik wees, maar 'n logiese benadering kan ook iemand koud laat. ja, Praat tot die hart van die kind. Maar dan moet ouers ook opreg glo wat hulle sê. As jy van die Here vertel, dan moet jy ook glo wat jy vertel. En as ouers dan ook saam met die kind bidend voor die Here kan kom, mag ons ook glo dat ons saam in die Here sal wees. En tog kan daar 'n situasie wees wat die verhoudings onherstelbaar is. Dat 'n kind sê van, ek hoor vir pa, ek hoor vir ma, maar dit roer my nie meer nie. Dit spreek my nie meer aan nie. En dit gee baie verdriet vir ouers, verseker. Daar's talle voorbeelde daarvan. Maar ook in hierdie dinge kan ons as gemeente en as kerk 'n rol vervul. ja, Ons het voorbeelde van, of by tye wat kinders in die gemeente ook in gebed by die Here gebring word. En dan praat ons nie net van die kinders wat in gesinne is nie, maar van al die kinders in die gemeente. En ons het ook daardie oproep as gemeente, en ek dink dit is 'n baie mooi verwikkeling in ons doopsformulier wat in ons kerke gebruik word, dat na die doopsbediening word die gemeente aangespreek en opgeroep om die ouers te help in die opvoeding waar hulle kan van daardie kinders. ja, Want dit is nie net hulle kinders nie. As ons as gemeente kyk na die kinders in die gemeente, dan is dit ons kinders. ja, en dis tog, ons is almal broers en susters in geloof. Ek dink dis 'n mooi uniekheid wat ek ook al beleef het as 'n mens na tussen die gereformeerde en die vrygereformeerde kerke gaan. Mens sien net daai ekstra waar die gemeente ook opgeroep word om daai kinders op te voed. Ja. En ek dink dit is 'n mooi aanpassing in ons doopsformulier. Dit was nie altyd daar gewees nie. Ja. Dit is iets wat bygekom het in die laaste klompie jare. En dit is mooi, want dit sluit aan by wat ons as ouers beloof, dat ons kinders nie net sal leer nie, maar ook sal laat leer, waar moontlik. En dan moet ons ook as ouers 'n beroep kan doen op ons medebroers en susters, help ons. Ons sukkel met ons kind. Ja, Het julle raad, of kom bid net saam met ons. En dat ons ook vertrou dat die gesamentlike gebed wat voor die Here gebring word, ook dan verhoor kan word op die Here se tyd. En die Here is by magte om harte van klip te verander na harte van vlees. ja, En daardie beroep, pleidooi, mag ons altyd by die Here bring in ons gebed. Dat die Here dan ook gehoor sal gee aan die belofte wat hy ook vir daardie kind gegee het, hoe rebels hy mag wees in daardie moment van sy lewe. ja. En so hier amper op die einde van hierdie episode. Wat beteken dit om ons kinders in die Here op te voed in 'n wêreld waar sonde aggressief bemark word? Cornel, die wêreld was nog altyd so gewees. Dit is so. Ons sê soms, of ons ouers sê soms, dit was beter toe ons kinders was, of in die tyd toe ons ouers ons groot gemaak het, hulle het dit makliker gehad as wat ons dit gehad het.
En daar steek miskien 'n klein bietjie waarheid in, dat dit dalk nie so konfronterend was 20, 40 of 60 jaar gelede nie. Die wêreld se deursigtigheid is baie meer vandag met sosiale media, met nuus wat onmiddellik op die TV's verskyn. Jy hoef nie te wag vir volgende week se koerant om te hoor wat het tussen Irak en Israel gebeur nie. Dit is 10 minute later bekend met 'n tweet op X of op 'n beriggie op Instagram en met foto's en videogrepe en alles daarbey. Ja, En dit kan benouend wees dat dit wat ons sien in die wêreld, nou praat ek net van oorloë, maar ook jy noem in jou vraag die wêreld wat sonder aggressie bemark word. Inderdaad. En as daar dan teenoor 'n mening uitgespreek word, dan word ons monde gesnoer. Ons wil nie hoor van Christus of God as 'n teenantwoord nie. Jy moet stil bly. ja, En dit lyk asof die wêreld onbeperkte grense het om sy opinie uit te spreek en uit te leef en uit te oefen. Maar as daar 'n Christelike perspektief op gegee word, dan moet jy stil bly. ja, Maar ons moet ook besef, ons is in 'n sondige wêreld gebore. En ons bely ook dat ons stry teen die sonde, ons stry teen die wêreld en ons stry teen ons eie natuur. En daarteenoor staan dat God is onveranderlik. Sy beloftes verander nie, sy verbondseis verander nie. Dit staan vas deur al die eeue heen. En as ons dan besef dat God nie verander nie, sy beloftes verander nie, dan hoef ons ook nie bang te wees vir wat die wêreld teen ons gooi nie. En dit mag dalk nog baie erger word. En inteendeel, dit sal erger word hoe nader ons kom aan Christus se wederkoms. Ja. Die Here sê ook, die tye sal swaarder word hoe nader my tyd kom. En miskien moet ons selfs dan daarna uitsien dat die wêreld dit vir ons moeilik maak. Want dit beteken dat Christus kom al hoe vinniger terug om sy koninkryk op aarde te vestig en vir ons 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde te herskep. ja, Maar aan die ouers, jou opvoeding begin nie wanneer jy dink jou kind begin begryp nie. En dit hou nie op as jy dink jou kind weet nou nie. Jou opvoeding na jou ouers begin voordat jy die geboortekaartjie uitstuur. En dit hou nie op wanneer die kind sy geloof in die openbaar bely het nie. Dis 'n proses wat vir ewig aanhou solank as wat die ouers en die kinders leef. ja, Ek wil afsluit op hierdie vraag deur te sê die lewe met die Here is nie 'n versierende sous nie, maar dit is 'n sout wat alles deurdring. En dit bepaal hoe ons teenoor die Here leef, hoe ons taak opneem as ouers teenoor ons kinders, en dat ons daardeur ons diens aan die Here sentraal stel, ook in 'n wêreld wat boos is, en wanneer ons eie sondige natuur dit vir ons nie maklik maak nie. Ons slotvraag vir hierdie episode: hoe kan ouers self herstel vind wanneer hulle voel hulle het reeds geval? Ek dink dit is soos oom het vroeër genoem, daar's nou nie 'n reset knoppie nie. Maar wat kan 'n ouer gaan vind om, ek dink, die verhouding met die kind of met God te herstel? Ja, as hulle klaar geval het. Jy gebruik die woordjie herstel. Hoe kan ouers herstel as hulle voel hulle het geval in die opvoeding van hulle kinders? Wel, ek wil vir jou die versekering gee, Cornel, dat herstel is altyd moontlik by Christus. Ja, En daarom mag ouers ook terugval op die belofte wat die Here aan hulle en hulle kinders gegee het. En die Here is ook dan
nie ongenee om van ons 'n pleidooi te hoor om daai belofte waar te maak nie. Ons mag 'n beroep doen op die Here. Here, U het beloof. Doen dit dan ook. Die Here gebruik ouers in hulle gebrokenheid om sy kinders op te voed, groot te maak, van hom te leer. En as ouers voel hulle het gefaal en hulle woorde en voorbeelde was nie goed gewees nie of goed genoeg gewees nie, dan mag hulle ook daarvoor om vergewing vra en dit by die Here bring. En dan is daar ook vergewing moontlik, Ja. as ons dit maar net wil doen. Daar kan skaamte wees, daar kan, ek voel dit help tog nie om dit by die Here te bring nie, dat dit nou klaar gebeur. Maar gebed is 'n kragtige middel om weer vrede te kry in jouself. En dit neem nie weg dat die skade moontlik onherstelbaar is nie, dat ons kinders verloor het in ons opvoeding, en ons is bang dat ons kinders dalk nooit weer terugdraai na die Here nie. Maar ons mag wel hierdie dinge in gebed by die Here bring. Na die doopsformulier, dan bid ons ook as gemeente saam, en ek wil dit graag aanhaal. Dis die dankgebed nadat die doop nou bedien is, die gemeente is aangespreek, en dan bid ons deur hom, u geliefde seun, dat u hierdie kind altyd met u Heilige Gees wil regeer, sodat hy Christelik en Godvreesend opgevoed mag word en in die Here Jesus Christus mag groei. Ons bid dit van God. En dat hy dan deur sy Seun Christus sy Heilige Gees sal gee, nie net vir ons as ouers nie, maar ook vir ons kinders. Die waarborg dat ons kinders Christelik opgevoed word en van hom leer en hom lief kry, hang nie van ons ouers se taak en opdrag af nie, of ons ouers se uitvoering van ons opdrag af nie. Ja. Dit kan alleen deur die Heilige Gees gedoen word. En ons het hierdie gebed gebid toe ons kind gedoop is. En dan mag ons terugkom op daardie gebed. En die Here, dit is wat ons van u gebid het. Daardie dag in my kind se lewe. Ek het gefaal, Ja. maar wil u hom nooit loslaat deur die Heilige Gees nie. En dit gee vir ons troos. En dit gee vir ons gerusheid in ons hart, dat ja, ek as ouer het nie reg gedoen nie, was onverantwoordelik, het my amptswerk genegeer, maar die Heilige Gees neem oor waar ons as ouers gefaal het. Ek wil een voorbeeld daarvoor gee ter illustrasie. In Handelinge 13 gaan Paulus en sy medewerker, ek is nie seker wie dit was nie, ek dink dit was Barnabas, is in Antiochië, om daar soos gewoonte was, die eerste Saterdag wat hulle is, dan spreek hy die Jode toe in die sinagoge, en dan was dit sy gewoonte om die week daarna dan dieselfde te doen met die heidene, wat nie Joods groot geword het nie. En die Jode het in Antiochië daarvan te hore gekry, was glad nie gelukkig met Paulus en Barnabas oor dat hulle dieselfde evangelie verkondig aan die heidene nie. En hulle is toe uitgedryf en met stokke en klippe die stad uitgejaag. En dan lees ons die bekende woorde van Handelinge 13, dat hulle die stof van hulle voete afgeskit en hulle deurgereis na Ikonium. Ja. Maar dan sluit die vers af in Handelinge 13 aan die einde van daardie hoofstuk. Toe het hulle die stof van hulle voete teen hulle afgeskit en na Ikonium gegaan. En wat staan daar dan? En die disippels is vervul met blydskap en met die Heilige Gees. So dit wat vir Paulus en Barnabas as mense onmoontlik geword het om die woord van die Here te bedien. Die disippels, die leerlinge wat hulle agtergelaat het, is vervul met die Heilige Gees. En hulle is vervul met blydskap. Hulle is vervul met blydskap. Ja.
So dit wat ons miskien as ouers in kan val, die Heilige Gees wat ons afgebid het van die Here by die doop van ons kind, kan en sal die werk oorneem en verder neem en dan ook ons kinders vashou in geloof en miskien weer terugbring tot geloof. Ja. En dit is vir ons die troos, dat die werk is nie in ons nie, maar in die Gees van God wat deur Christus vir ons gegee is. Baie dankie oom vir ons tyd vir hierdie episode. Aan ons luisteraars, hierdie episode het tot 'n einde gekom. Ons hoop om julle volgende maand weer te sien. Oom Herman, baie dankie. En totsiens aan ons luisteraars. Dankie Cornel. Mooi aand, dag.